nie trek. Ons is hier met Kadir, sy eerste vis en sy grootste vis in sy lewe staan op 7 kilos. Hy het sy Pesno best vandag gevang. Ek voel baie bly vir hom met donkies bytse bokke, flouties en bokke dip. Ek is baie bly vir hom. Kom ons gooi gou water oor sy kop. Ek is baie bly vir hom. Dankie almal.